So ek dink 'n e-bike is basies 'n motorfiets wat lyk soos 'n fiets. Want kyk, hy het tot 'n sleutel wat hom maak start. Hanan, hanan. Hulle kom ook in verskillende kleure. Hierdie enetjie is nou toevallig groen. So hulle is ook natuurlik eco-friendly. Dis goed vir die natuur en jy kan hom selfs in load shedding ook trap. Wanneer jy meer as wilskrag nodig het om deur jou roete te trap. Ek dink 'n e-fiets is 'n help my trap my fiets. Hy trap vir my. Lyk my min mense weet wat 'n e-bike regtig is. 'n E-bike is nog steeds 'n fiets wat gery moet word en getrap moet word. Al wat verskil is, hy het 'n battery wat help met die klim en as die wind van voor af kom. So hy het drie verskillende modes. Hoe kan ek sê, dit hang nou maar af hoe steil die klim is en hoe sterk die wind van voor af waai. So hier's 'n paar cool features, soos dual suspension, so jy gaan lekker sag ry. En dan wat ook lekker is van hom, hy het nog steeds jou 12 ratte wat jy gaan gebruik met opdraandes. Dit drop post vir al die kort mense om op te klim, so dis 'n probleem wat uitgesorteer is. En dan wat ook lekker is, as jy tegnies ry, is daar meer spasie om agter die saal in te beweeg. So dis die Trek Rail, die EXE se groter boetie. So hy kom in 'n 625 watt battery, 750 watt battery en ook die nuwe in 'n 800 watt battery. So hierin het ook verskillende modes. So hy kry 'n eco mode, 'n e-mountain bike mode, 'n trail mode en dan ook 'n turbo mode. So vir die manne wat vinnig wil ry, turbo mode, maar dan gaan jy nie so ver kom nie. So ja, hierdie een is 'n battery kan ook replaced word. Een van die groot voordele van die Trek Fuel EXE is wel, dis jy hoor hom nie, sy battery en motor is stiller as die Trek Rail en dan dit lyk ook nie soos 'n e-bike. So die van julle wat bietjie skaam is om 'n e-bike te ry, hier is die geskikte fiets vir jou.